Goeiedag, ek is Vrydag die 29ste Junie. Ek is Dominee Martin Jordaan van die AB Kerk Standerton. Saam met my vandag is Jacques Boonzaaier, finale jaar teologiese student by die AB Akademie. Die mooie wit das wat hy aan het met die wapen is die akademiese wapen. Ons sê vir my hartlik welkom Jacques, is lekker om jou saam met my hier te hê. En 'n bietjie te gesels oor 'n baie ernstige ding. Een baie ernstige ding, ons gee so 'n bietjie tyd vir mense om in te skakel. Intussentyd, wees rustig, ons gesels sommer net vandag 'n bietjie, kuier 'n bietjie. Ek wil net vra, wil jy nie net vir daai kinders gaan vra, 'n bietjie verder te gaan speel. Hulle raas 'n bietjie. Ja, ons moet hier elke punt nota maak van, ons sit hier by 'n skool en ons sit in die klaskamer, so dat ons die kinders net 'n bietjie stil sit. Baie dankie, Jacques. Net vir ons sit, jy bietjie verder weg help die klas gaan speel, dan kan ons ook een bietjie rustigheid kry. Ek sien Melanie is in. Dis lekker om daarom te sien, daar is een hou van of twee wat al ingekom het. Melanie sê goeiemiddag Melanie, dis lekker om te sien, jy skakel in en dankie vir jou hulp, ons waardeer dit baie. As jy dink ek kan aangaan met die gesprek, dan kan jy net vir my so een duimpie gee, dan gaan ons voortgaan. Intussentyd, Jacques, jy is bezig met eksamen. Ja, is dit 'n interessante wending. Ons eksamens was gewoonlik, ons semesters was opgedeel in blokke, so dan het jy 'n paar professors se werk gedoen in 'n gegewe tyd, dat jy dit geskryf, afgehandel, en met hierdie jaar toe verander dit, en nou skryf ons al die professors goed op een slag. So as het 'n stywe tydjie wat voor, nee, maar die professors is baie genadig, en ja, ons bly by die werk en natuurlik harde werk. Jy weet, ja, lang hier. Ja, en die interessante daarvan is, dis die eerste keer wat jy aanlyn moet eksamen. Ja, die tegnologie het vir ons eintlik wonderlik gemaak. Dominee Martin sal seker ook nou kan getuig met die gemeentes hoe wonderlik die tegnologie vandag is. Jy weet, ons sit nou en praat met mense, Melanie, ek weet nie van waar jy is nie, maar hier sit jy ingeskakel by 'n gesprek, en 'n belangrike gesprek wat ons gaan voer oor 'n roeping vandag. So, wonderlik. Ja, en dis juist die punt waar ek wil uitkom. Jacques, ek moet ons gaan begin. Ons het 'n redelike tydjie gegee, ek sien daar skakel nou 'n paar mense in, so ons kan so 'n bietjie deurgaan. Ek sien Melanie sê daar, julle kan aangaan, die klank en alles is perfek. Ja, dit is baie lekker. Soos jy sê, die tegnologie dien ons baie goed. En ek het 'n baie interessante ding so ruk terug by Augustine Boekroom 'n video raak geloop, wat het nogal vir my mooi verduidelik het, wat gesê het, hy praat van God's technology. Hy sê alle tegnologie is deur God beskik. Ja. En daaroor behoort alle tegnologie gebruik te word tot eer van God. Wat vir my baie interessante benadering was, en hulle hele benadering was dan ook geweest, dat ons moet kom by een punt waar ons die tegnologie beter benut in die diens van die Here. Ja, ons een professor, Alwyn Sonnepool, het baie belangrike ding wat hy vir ons klem op lê is, doel en rigting. Waarvoor is hy gemaak, waarvoor wend jy hom aan? En dit kan ou in jou hele lewe toepas. Waarvoor is dit, waarvoor wend, want hoe trek jy daardie struktuur, trek jy dit tot uitbou van die koninkryk of tot afbou of afbreek van die koninkryk. So, daar is die tegnologie en tot die uitbou van die koninkryk. Dis dit. Ja, kan jy sing? Nee. Nee? Nee. Maar dan probeer, dan gaan ek nou maar, in plaas van wat ons vanoggend begin met 'n gesang, gaan ek maar die gesang lees. Gesang 273 vers 1 sê, bring aan die volke die boodskap van hoop en bevryding. So sê die Here, verkondig al verder die tyding. Daar is my knig. Hy bring aan nasies die reg, volg hom getrou in sy leiding. En dan in die 4de vers,
as hy ons roep tot sy diens, hoe sal ons dit mag weier? Hy is almagtig, genadig, troue bevryder. Christus gee krag, klee ons met koningsgesag. Hy is ons koning en leier. Ja, ek het, toe ek nou voorbereid het vir hierdie praatjie, maar ook al deur my lewe, baie keer by hierdie vers gaan stilstaan en gaan dink oor wat sê die Here vir ons. Vir myself as leraar wat op 25 eers begin studeer het, het hierdie vers ook een baie sterk appel gehad. As hy ons roep tot sy diens, hoe sal ons dit mag weier? Want hy is almagtig, genadig en troue bevryder. Die punt is, as ons vers 1 naartoe teruggaan, dan sê hy vir ons, verkondig al verder die tyding, daar is my plek. Hy bring my nasies die weg. En as hy ons roep om het te gaan doen, dan is ons baie keer bang om het te doen. Ons is baie keer onseker oor onsself. Huiwerig. Ek self het vir jare lank weggeskram daarvan. En op die oud kom ons nie weier nie. Jy self het amper op 30 eers begin studeer as ek reg is. Dit is nie 'n bietjie langer, doen nie. Ek het 32 het ek eers met die studies by die akademie begin. So ja. Ja. So wat ons by uitkom is op die einde kan ons nie weier nie. As 'n mens gaan kyk wat roeping is, dan is dit iets wat ek dink wat belangrik is om ook oor te gesels in ons kerkverband vandag, in elke gelowige man se lewe eintlik. Ja, susters wat op in die gemeente ook geroep word om 'n spesifieke rol te vervul, sluit ons nie by uit nie. Maar ons praat vandag oor die roeping as herder en leraar binne die AB Kerk. En ons standpunt is dat die ambte die Here ingestel is om deur manne vervul te word. Die ouderling, die haken en predikant. En daarom wat ons kom by 'n punt waar ons sê, maar hoe werk die Here om 'n man te roep om 'n leraar te word? Want ek dink, Jacques, daar is ook baie mense soos ek en jy, wat daar buite sit, wat huiwerig is, wat vrees vir die toekoms, wat onseker is en wat nie weet of hy waardig is om 'n herder of 'n leraar te wees. En daaroor wil ek 'n bietjie gaan kyk na 'n paar manne in die Bybel. As ons begin om te sê, maar wie word geroep? Dink ek, moet ons by Johannes se evangelie begin. Johannes se evangelie kom die Here aan die einde, nadat hy opgestaan het uit die dood uit, daar by die see van Tiberias, Johannes 21, verskyn die Here aan sy disippels en hulle het 'n groot visvangs weer 'n keer. En dan roep hy hulle na hom toe, hy sê kom eet. Van vers 12. Jesus sê vir hulle kom eet. En niemand van die disippels het gewaag om te vra wie is hy nie, omdat hulle wis dat dit die Here is. En Jesus het gekom en die brood geneem en dit aan hulle gegee en so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het nadat hy opgestaan het uit die dode. Toe hulle dan klaar was met die môreete, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Meer as hulle hier? Hy antwoord hom: Ja, Here, u weet dat ek u lief het. Hy sê vir hom: Laat my lammers wei. Hy vra hom weer, die tweede keer: Simon, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Hy antwoord hom: Ja, Here,
jy weet dat ek jy lief het. Hy sê vir hom, pas my skape op. Hy vra hom die derde maal, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die derde maal vra, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, jy weet alles. Jy weet dat ek jy lief het. Jesus sê vir hom, laat my skape wei. Voorwaar ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy jouself gegord en rondgegaan waar jy wou, maar wanneer jy oud geword het, sal jy jou hande uitsteek en een ander een sal jou gord en jou bring wat jy nie wil wees nie. En dit het hy gesê om aan te dui deur hoedanige dood hy God so verheerlik. En toe hy dit gespreek het, het hy vir hom gesê, volg my. Die punt waarby ek wil uitkom in hierdie gedeelte is die vraag, wie word geroep? Here Jesus kom hier na een man toe wat hy een pad mee geloop het. Hy praat met hom as die man wat hom verloon het. In die uitleg van hierdie gedeelte kan ons by die punt kom waar ons sê, maar hier is eintlik die herstel van Petrus in sy al. Totaal en al. Ja, die Here het hom lank al geroep, maar uit vrees, uit twyfel, uit sy eie onsekerheid, selfs nadat hy opgelei was vir 3 jaar in die beste teologiese skool wat daar was, om by die Here self te kon klas hê vir 3 jaar lank, wat 'n voorreg, twyfel hy en vrees hy en verloon hy die Here. Drie keer. En 3 keer kom vra die Here vir hom, het jy my lief? En dis die punt waarby ek wil uitkom. Petrus raak naderhand bedroef, want ja, Here, jy weet alles. Jy weet dat ek jy lief het. My eerste punt wat ek wil maak is, 'n man kan nie 'n predikant word as hy nie die Here met sy hele hart en met sy hele siel en met sy hele verstand met sy al sy krag lief het nie. Mag ek dit sekondeer daai in? Ek sekondeer daai een. Ek wil nie weet of ek nou vooruit gaan nie. Maar die liefde wat in jou is en baie keer onderdruk 'n man dit wanneer dit kom by die roeping. Onderdruk hy dit, want hy soos jy gesê het, hy twyfel daaroor, hy vrees daarvoor. Hy dink daar te veel daaroor, hy dink oor die waardigheid daarvan en dan onderdruk hy ou daardie liefde. Maar weer eens soos Domie, soos jy tereg sê, volkome liefde, hele hart, siel, verstand en jou hele krag. En dis wat dit kos. Dis die punt waarby dit uitkom. Met ander woorde, eers as jy self kan sien, daar is die knig. Hy bring na jou die reg. Eers as jy waarlik in Christus glo, sal jy hierdie roeping kan beleef en kan waardig wees. Ek wil dit bietjie uit 'n ander perspektief uit gaan vat, want daar is 'n ander man wat ook geroep is in die Nuwe Testament wat 'n totaal ander perspektief gehad het daarop. En dan praat ons van Paulus. Paulus is 'n Joodse rabbi. Ja. 'N wetgeleerde. Hy sê self in Galasiërs dat hy aan die voete van Gamaliel gestudeer het. Nog een groot leraar van een van die grootste leraars van die tyd, dat hy met ander woorde 'n baie briljante wetsgeleerde was. Maar dit het hom nutteloos gemaak vir die koninkryk. Totaal. Dit het gemaak dat hy in sy ywer verdeer. En hier sit ek met 'n kwessie wat ons dalk 'n bietjie moet oorgesels oor. As jy vat Jesus se vraag, het jy my lief? En ons trek dit hier na Paulus. Hierdie ywer wat hy vir die Here het, die ywer wat hy vir die koninkryk van God het, maar totaal en al verkeerde rigting. Omdat sy geloofsperspektief verkeerd is, omdat hy nie die knig sien.
nie die een sien wat sy verlosser is. Vervolg hy die kerk. Hy is een van die briljantste wetsgeleerdes van sy tyd. As ons maar net gaan lees hoe dat hy in Galasiërs en Efesiërs en Filippense en in Kolossense die 10 gebooie vat en kom toepas vir die Nuwe Testamentiese kerk. Moes ons kan sê hy was 'n briljante teoloog. Maar voor dat die Here hom op die pad na Damaskus stop, daar in Handelinge 9 waar ons lees dat die Here aan hom verskyn en vir hom sê dis vir jou hart om die prikkels te skop. Voor daar was hy eintlik nie 'n geroepe leraar. Dominee, 'n punt wat ek hier wil maak is ja, voordat hy geroep is deur Christus, die opgestaande Christus self, moet ons ook onthou dat hy opleiding ontvang het. En in hierdie opleiding het hy die geskrifte, die hele Ou Testament geleer, en ons weet die Fariseërs was redelik skerp opgelei binne die Ou Testament, die wette en die profete, en daarom kan ons ook sien dat hy moes kennis dra van die knegt, die Davidiese koningslyn wat moes kom, maar in toepassing het hy nie Christus geken. Ja, dalk, ons weet nie of hy ooit gesien het, maar hy het Christus nie geken nie, en dit is die openbaring wat nodig was natuurlijk. Hy wel by die steniging van Stefanus as toeskouwer gestaan, mense se klere vastgehou, goedkeuring gegee daaraan, as een van die Joodse raad waarskynlik. Ja, hy was waarskynlik in die Joodse raad wat vir Stefanus veroordeel. En daar die punt waar Stefanus aan hom die evangelie verkondig, slaan in die wind. Ja, wat het gebeur? Eers wanneer die Here sy hart verander, kan hy in sy diens kom staan. Waar hy voorheen gedink het hy die Here, word hy radikaal tot bekering gedwing, en eers wanneer hy wederbaar word, ja, dan eers kan hy werklik tot diens van die Here wees. My punt wat ek hierby wil maak, Petrus en Paulus se hele situasie, gaan vir my daaroor dat as jy nie werklik 'n gelowige is nie, jy nie waarlik in die diens van die Here gaan staan nie, en dat dit 'n gevoelsroeping kan wees, maar nie 'n ware roeping. Ja, daar gaan ons daar definitief 'n verskil maak tussen roeping en 'n beroep. Ja. Word jy geroep of doen jy 'n beroep? Ja. En ek dink dit is 'n dag en nag verskil. Wanneer ons en dit kom net deur die wedergeboorte, die geloof en die bekering wat ons bring by daardie liefde vir God. Maar as 'n man die liefde het, as 'n man dan die liefde vir God het, dis die eerste vereiste wat ek wou gestel, ja, is om te sê, liefde, sien jy die knig? Is hy jou bevryder? As hy dit is, dan kan jy kom by 'n punt waar jy sê, ek voel iets in my. Die Here spreek met my deur 'n lied wat eintlik is 'n skrif ego is. Ja. Hy spreek met my elke keer wanneer ek in 'n kerk sit en die dominee preek en hy sê gaan en gaan verkondig die evangelie van Christus. Dan praat hy met my. Ek kan nie meer ophou luister. Ja. Want ek het die Here lief en ek wil vir die wêreld gaan vertel wie hy is. Elkeen van ons roeping verskil. Elkeen se fokus in sy bediening en in sy roeping verskil ook. Ja. En dis deel van die hele kwessie waarby ons ook moet uitkom. Is om te sê, maar waarvoor roep die Here ons? Maar die Here roep ouderlinge, hy roep diakens, hy roep leraars, hy roep vroue in diens, maar hy roep sekere manne as predikante. Ja. En nou is die vraag, waar wil die Here my? Jy staan aan die einde van 6 jaar se studies. Ja. En nou kom die volgende deel van die roeping vir julle binne die volgende 2-3 maande
eigenlijk 6 maanden. 6 maanden, ja. Wanneer die toelating, als die Here wil en jy word toegelaat om herders en leraars in die kerk verband te word, waar roep die Here my heen? Ons vat vir Adriaan Botus, wat leraar in die Appie kerk wil word, maar die Appie kerk denderom roep om met 'n besondere roeping om 'n sendeling in Botswana te gaan werk. En wat 'n voorreg wat dit is vir ons om ook daaronder die Afrikaner 'n man te kan stuur om die Here te kan gaan dien. Myself, ek het glo dat die Here vir elkeen van ons ook 'n voorbereidende pad het. Paulus se hele verhaal sê vir my dat die Here hom voorberei het om as wetgeleerde die evangelie te kan gaan verkondig, sodat hy vir ons die briewe soos Efesiërs en Filippense en Kolossense kon skryf en die 10 gebooie kon toepas, die wet van die Here kon toepas in die Nuwe Testament. Paulus is ook met 'n spesifieke taak geroep, ja, waar die apostels uitgegaan het en die woord bedien het, was Paulus spesifiek getaak en geroep om aan die heidene te gaan verkondig, aan konings te gaan verkondig, ja, so, en gaan lei vir die evangelie. Dit moet ons ook wys hê, so en sy opleiding as fariseer, ja, as skrifgeleerde het hom daarvoor voorberei. Hy was voorberei geweest, net soos wat die ander apostels deur die Here Jesus voorberei is vir dit wat hulle moes gaan doen na die hemelvaart. Maar eers toe die Heilige Gees hulle die krag gee om te gaan, hulle kon getuies word, soos wat Handelinge 1 dit vir ons sê, wanneer die Here sê julle moet in Jerusalem wag totdat die Heilige Gees oor julle kom en dan sal julle krag vind en julle sal my getuies wees in Judea, Samaria en tot in die einde van die aarde. En so plaas die Here elkeen van ons in 'n sekere milieu, as kind, as jong volwassene, om ons voor te berei vir dit wat ons moet gaan doen. As jy die Ou Testamentiese profete vat, dan sien jy 'n skaapboer uit Tekoa. Jy sien 'n profeet, jy sien 'n man wat agter is van osse stap, besig om sy pa se lande te ploeg. En dan stap Elia na hom toe en hy lê sy kleed op hom. En hy sê vir hom, kom saam met my, jy word die volgende profeet. En Elisa los alles net daar. Hy vat daardie beeste wat hy besig is om te ploeg. Hy kap hulle in stukke op en hy offer hulle aan die Here. En hy gaan en hy gaan doen wat hy moet, want hy het die Here lief. Dis wat die offer vir ons kom sê. Daardie offer is 'n reaksie wat hy het op dit wat die Here doen. As ons in ons eie milieu gaan kyk, dan moet ons baie keer wonder aan mense, maar hoekom wil die Here my gebruik? Dis nou die vraag wat ek jou wil vra. Waar kom eers ingenieurswese en later jare na dit oorgegaan na die in die roeping? Dis juist waar die roeping vandaan. Wanneer 'n man in 'n industriële gebied werk, in 'n omgewing werk waar ons industriële Afrikaners is, en jy kom en jy sien dit wat Paulus vir Timoteus skryf in jou eie samelewing gebeur. Ons gaan later vandag weer daaroor gesels. Maar jy sien dit voor jou oë. En mense kom na jou toe en hulle sê vir jou, hoorie man, hoe is dit dat jy nie saam met ons drink en vuil praat en ander man se vrouens vrou? Ekskuus my kras woorde daaroor, maar dis waar wat gebeur het. En jy moet antwoord, as 'n 23-jarige jong man, oor hoekom jy sekere beginsels van punte inneem. En jy weet nie hoe om antwoord nie. Ja. En jy gaan na jou dominee toe en jy sê, dominee, help my, gee my die antwoorde. Dis my standpunt oor hierdie goed. Ek weet ek is nie verkeerd nie. Maar hoe antwoord ek hierdie mense? En die dominee jou toerus om dit te kan doen. En jy lees Efesiërs 4. En Efesiërs 4 sê vir jou dat God het sommige van ons geroep as herders en leraars om die heiliges toe te rus in hulle dienswerk vir Christus. En jy kom by 'n punt waar jy sê, maar weet wat, ek bereik miskien 5 of 6 mense in my beroep.
Ja, maar ek voel geroepe om dit wat ek geleer is by hierdie dominee, te gaan leer aan ander om in hulle beroep daar die 5 of 6 mense te kan bereik. Die kwestie met ander woorde, kan dit nie wees dat ek deur vir 'n gemeente toe te is, 200-300 mense of 50 of 100 mense toe te is, meer kan bereik as ek as 'n ingenieur. En dit was die draaipunt vir my ook. Dit was die draaipunt saam met dit wat die Here in Jeremia sê. En dis die punt waarby ek wil kom. Om te sê, maar dis die milieu waarbinne die Here my geplaas het. Hy plaas my as 'n boerseun in 'n industriële samelewing en sê vir my, gaan sien hoe lyk jou lewe. Gaan sien hoe lyk jou volk. Gaan sien hoe lyk die volk vir wie jy lief is. En vir wie ek lief is. En gaan werk met hulle. Ja. Gaan bring aan hulle die boodskap van hoop en bevryding. En dis daar draaipunt. En dan kom 'n mens en sê, maar Here, wie's ek? Wie's ek? Ek is die kleinste, hoe het geen om gesê, ek is die kleinste van my pa se seuns. En die minste geag. Ek is 'n ouetjie wat nie eers kon eerstes van rugby speel nie. Ek is 'n ou wat altyd geboel is op skool. En hoekom wil die Here my gebruik? En dan lees 'n mens in Jeremia hoofstuk 1 die woord van die Here van vers 4 af het dan tot my gekom en gesê voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken en voordat jy in die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig ek het jou tot 'n profeet van die nasies gemaak toe het ek gesê, ag Here, Here, voorwaar ek kan nie praat nie, want ek is te jonk maar die Here het vir my gesê, moenie sê ek is jou nie. Want, na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan. En wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. Wees vir hulle nie bevrees nie, want ek is met jou. Om jou uit te red, spreek die Here. Toe die Here sy hand uitgesteek en my mond aangeroer, en die Here het vir my gesê, hiermee lê ek my woorde in jou mond. Kijk, ek stel jou vandag aan oor die nasies en oor die koninkryke om die nasies om uit te ruk en om te gooi en te vernietig en te verwoes om te bou en te plant. Here, wie's ek? Ek is te klein, ek is te nietig, ek is te swak. Ek is minderwaardig. Want die Here sê, ek het jou in die moederskoot gevorm. Ek het jou geheilig. Ek het jou hiervoor laat gebore word. Hoe kan jy dan dit weier? En dan sê jy, maar Here, ek kan nie praat nie. Ek het dit in 'n preek eendag gesê, ek in my matriek mondeling amper gedop. Ja. Maar ek kan preek, omdat die Here my lippe aangeraak het. Toe ek in my eerste jaar begin het, met die BA, en toe was die dominee baie opgewonde, en my geklop op die skouer, en sê, as ek nou met vakansie gaan, het ek nou iemand hier om my leespreke vir my te doen en iets meer. En ek het vir die dominee gesê, daar is geen manier wat ek 'n preek doen nie. Ek kry net so knop in my en hier sit ek, paar jaar later, daar preek ons reg oor die hele land. Ja, God en, is ons toe. Dis die punt. Jesaja en Jeremia en die Ou Testamentiese profete het die Here self al verskyn. Hy het vir hulle self geleer. Ja. Hy het vir hulle gesê, gaan sê. By ons is dit 'n bietjie anders. Ons kry nie hierdie openbaring van God af om te gaan sê, maar die Here het nou vir my gesê, ek moet vir julle dit kom sê. Hy raak ook ons lippe aan. Ja. Hy sê ook vir ons wat om te sê. Hy sê dit op 'n ander manier. Hy sê dit vir ons deur sy woord. En dis waarom ons hierdie opleiding moet doen. Dis van kardinale belang opleiding. Ja. En dis die punt waarby ons dan uitkom is om te sê, maar die milieu vorm ons. Die omstandighede waarin jy groot word, die omstandighede, elkeen van ons, die Here laat niks gebeur
wat nie tot die heil van sy kinders sal wees. Ja. Romeine 8 sê, selfs die kwade sal ten goede meewerk vir hulle, vir wie Christus lief is. Hulle wat na sy voorneme geroep is. En so berei die Here deur ons omstandighede ons voor, om ons roeping te kan gaan uit. En skaaf vir ons en vorm by ons om dit te kan gaan doen. En daaroor kan niemand gaan sê, maar ek kom uit 'n plek uit waar ek nie waardig is om die evangelie te verkondig. Want die vereiste daarvoor is, dat jy 'n gelowige kind van die Here moet wees. Dat jy die Here waarlik moet lief hê. Ja. En dat jy deur hom toegerus moet word. Toerusting vir die bediening in die amp is van kardinale belang. Wanneer ek nou vandag gaan kyk hoe maklik word die woord self, nie net verdraai en elke interpretasie wat gebruik word vir verklaring van die woord nie. Dis baie belangrik. Ek kan nie net 'n stuk lees en 'n hele teologie daarop bou nie. Daar is strukture, dogma, al die tipe klasse dinge wat duidelik verstaan moet word wanneer 'n persoon geroep word. Maar ek wil net gou terugkom na 'n punt wat jy gemaak het vroeër, is wanneer 'n persoon geroep word, hoeveel verskonings kan 'n persoon nie begin eindig om nie te kan antwoord op daardie roeping? Jy weet, wanneer ons gaan kyk na kerkbywoning, iets maklik soos dit, hoeveel verskonings het ons nie van lidmate self wat sê, ek kan nie vandag of nou sondag kerk te gaan nie. Maar die vraag wat ek vraag is, hoeveel verskonings maak jy om kerk toe te kan gaan? Wat is jou verskoning om nie te antwoord op hierdie roeping wat God in jou lewe met jou meewerk? En dis die ding, Jacques, ons is baie keer huiwerig en of het een seun van 17, 18 is, wat op school sit en worstel met wat moet ek word, is dit die moeite werd om te gaan teologies wat? Is dit wat die Here wil hê ek moet doen? En of het een pa van 32 is, wat kom en sê, maar weet wat, ek kan nie meer anders nie. Ek het my verskonings uitgeput. Ek kan nie meer nie, ek wil nie meer nie, daar is daar geen ander keuse. Dis die ding waarby hy dan uitkom. Jy het vroeger, toe ons ook hieroor gesels het, het jy verwys na die profete wat die Here direkte openbaring gehad het, en iets in die Nuwe Testament wat vir ons sê, maar ons kry nie meer daai nuwe openbaring nie. Wil jy nie weer 'n bietjie vir ons net gou terug gaan daarna toe en dit net vir ons deel? Want ek dink dit was iets wat vir my regtig opgeval het. Ja, dis interessant wanneer ons vandag gaan kyk, hoeveel hedendaagse profete is nie daar wat praat van die Here het vir my gesê om vir jou te kom sê en hy die verbale gemeenskaplike kommunikasie met God het. En dan kom Hebreërs 1 en dit leer vir ons baie duidelik, nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae wat ons gespreek deur sy seun. En dit is nogal belangrik wanneer ons dit doen is, die oomblik wanneer iemand sê, God sê vir my, of so spreek die Here, Here, dan moet ons gaan kyk, is dit wat die woord vir ons leer? En natuurlik, wanneer dit nie by wanneer woord buiten die Bybel is, moet daai woord dan by die Bybel gevoeg word. Want dan is dit ons woord van God, want elke woord wat die profeet gespreek het, het gesê, so spreek die Here, is vir ons opgesteken en behoue geblei, en alles wat ons nodig het, vir ons heiligheid en saligheid, en om God te kan ken. So, wanneer ons openbaring kry, woord kry, dan is dit vanuit die woord van God, wat hy vir ons self gee, en ons interpreteer daar die woord, en daarom glo ek, en ek is vas oortuig, dat die profetiese ambt, soos wat het in die Ou Testament was, en by Christus, het het by Christus tot die einde gekom. En dit het oorgegaan in die leraarsambt. Verseker. En die leraarsambt, sê jy dan,
hanteer die skrif. Ja. Hy bestudeer die skrif. Ja. En om die skrif te bestudeer het hy sekere opleiding nodig. Ja. En die vermoë om die skrif korrek uit te leer. Dis eintlik per definisie wat dit beteken om profeet te wees. Dit is nie om vooruit voorspellings te kan maak, te maak of dies meer nie, maar dit is om as spreekbuis vir die Here op te tree. En hy spreek deur sy woord met ons. En daarom is daai opleiding van kardinale belang. Ja. En ek wil aansluit by wat Paulus sê vir 'n jong predikant. Ja. 'n student van hom wat hy opgelei het in die teologie. Ja. Ek dink dis die tweede generasie wat amper so bevoorreg is om by so 'n skrifgeleerde soos Paulus te kom klas. En dis die idee wat ons het met teologiese opleiding is dat 'n mens die kundige mense, die mense wat werklik die skrif behoorlik kan uitlei, ja. ook gebruik om ander te leer om dit te doen. Paulus skryf aan Timoteus in 2 Timoteus hoofstuk 3 en 4 en ek dink ek wil vandag 'n bietjie dit so noem ook. Hoekom het ons predikante nodig in die tyd waarin ons leef? Hoekom kan ons nie maar net almal aanlyn kerk? Hoekom kan ons nie maar net almal die Bybel lees en doen wat die Bybel sê en alles is reg? Paulus skryf aan Timoteus: maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Nou die laaste dae volgens Paulus is die tyd tussen Jesus Christus se hemelvaart en sy wederkoms. En nou sê hy, daar sal swaar tye kom, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaars, latsaraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloor het. Keer jou ook van sulke mense af. Dis die samelewing wat ek in 90 ingestap het as 'n jong tegnikus. En ek met 'n voorhamer in die kop geslaan is om te besef maar my volk is besig om tot nie te gaan. My volk het sy wortels verloor. My volk gaan ten in gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. Juist dit. En dis die punt waar ek by gekom het om te sê, maar ons lyk nie anders as wat Paulus vir Timoteus gewaarsku het. Die samelewing gaan lyk waarin hy as predikant gaan moet optree. En vandag die tyd waarin ons leef, hoe lyk ons volk? Hoe lyk ons land? Hoe lyk die omgewing waarin die Here ons stuur? As ons nou vir Adrian Botes gaan vra, Adrian, hoe lyk dit in Botswana? Hy het nou die dag op sy praatjie het hy vertel daarvan hoe dat die totale geestelike verval van die Afrikaner in Botswana plaasgevind het. Die Afrikaner daar elkeen net om homself te. Lyk dit anders by ons? Nee, ek dink nie so in die algemeen. Ek praat nie van die toegewyde Christen Afrikaner wat die Here liefhet nie. Ek praat van die Afrikaner volk in geheel. 'N gemeenskaplike verval wat enorm word. Ja, jy weet in sekere kerke word daar vandag sekere seksuele oriëntasies in die naam van liefde goedgekeur wat ons sien liefhebbers van hulle self en liefhebbers van genot eerder as liefhebbers van God. Daar's dit. En dis die krisis waarmee ons in die kerk sit. Dis die krisis waarmee ons in ons volk sit. Ek as herder en leraar is geroep binne die AP Kerk met 'n spesifieke doel. Ek was nie 'n AP Kerk lidmaat nie. Ek was 'n hervormde. Dan's hy. Maar as gevolg van sekere goed wat gebeur het in my kerkverband waar ek was en in my eie lewe en hierdie roeping het ek besef dat die beste voertuig wat die Here my in kan sit om my volk mee te bereik
die AP kerk is. Ja. Want dit is die suiwerste kerk wat ek kon vind om dit van my te doen. En daarom is ek dankbaar dat die Here my geroep het binne die AP kerk om binne my volk die evangelie te gaan verkondig. Hy het my geroep om binne my volk die evangelie te gaan verkondig. Hy het vir Adrian geroep om in ons volk in Botswana die evangelie te gaan verkondig. En so kom hy met ons gemeente in Engeland gehad. En hy kan jou roep om in Timbuktu tussen die moslims te gaan werk. Maar jy het jou opleiding waar dit is. Ja. En dis die punt waar by ons wil uitkom is om te sê, maar die Here sê, dis die omstandighede waarin jy dit gaan moet doen. Maar wat sê dan verder voor? Hy sê van, dan gaan baie afval kom. Dan gaan vervolging kom. Jy gaan swaar. Ja. Die Here het vir Petrus ook gesê, jy gaan nie meer kan gaan waar jy wil, hulle gaan jou bind en hulle gaan vat, jou vat waar jy wil en jy gaan gemartel en sterf ter wille van die evangelie. Paulus sê vir Petrus, net soos ek gelei vir die evangelie, gaan jy lei vir jou. Vir Timoteus, net so gaan jy lei vir die evangelie. Maar dan kom hy en hy sê vir goddelose mense en bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger, hulle wat verlei en verlei word. En dan hierdie mooi waarskuwing. Bly jy in wat jy geleer het. Vers 14. En waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het. En dat jy van kleins af die Heilige Skrifte ken wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God ingegee, is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die godsaligheid. In die geregtigheid. Sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk. Volkome toegerus. Ons is verkondigers van die woord, wat mense moet toerus in hulle dienswerk van Christus. Ons kan dit net doen as ons by die woord bly. Ons is mense wat in hierdie samelewing moet ingaan en gaan sê, so sê die Here. Kyk, daar is die knie. Hy bring na nasies die reg. Daar is geen ander saligheid as in hom nie. En dink nie ook, wanneer jy dink, ek het nou die Bybel gelees, ek verstaan, ek ken die Bybel, ek gaan nou net nie verskielik opstaan en pastoor of predikant of wat ook al wil word, moet jy besef dat jy toegerus moet word. En dit is, ons praat nie van een geloofspraatjie wat tussen broers of tussen sisters of tussen vriende plaasvind nie. Hier praat ons van daadwerklik roeping van leraar om die evangelie van Christus te gaan verkondig onder hierdie dergelike wêreld. En dis van kardinale belang. En om ander te kan toerus in hulle dienswerk. Om ander, soos wat hy hier sê ook, toe te rus tot volkome toegerus te wees in hulle goeie werk. Dis die roeping van die predikant. Daaroor wat hy vir hom sê, ek besweer jou dan in hoofstuk 4, voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel, by sy verskyning in sy koninkryk. Verkondig die woord. Hou aan, tydig en ontydig. Weerlê, bestraf, vermaan in alle lankmoedigheid en lering. Want daar sal 'n tyd kom, wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie. Maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle self een menigte leraar sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. En die oor sal afwend van die waarheid en hulle sal wend tot vals. Is dit nie hoekom daar so is opkoms in charismatiese beweging is nie? Omdat mense wil hoor wat hulle wil hoor en hulle gehoor gestreel wil wees? Bestaan die met die preek het ek vir die gemeente gesê, ons het allemaal een siekte. Die syndroom van jekende ore. Jekende ore, daar sê. Ons wil graag hoor, ons is reg. Ons is ok. Ja. Ons is op pad hemel toe. Maar as ons Amos gaan lees, hoe het die Amos mense gelyk wat gedink het, hulle is op pad hemel toe. Hulle het nie hulle oog gevestig op Christus. En hulle het nie geleef soos wat Christus wil hê hulle moet leef. Vir elke goeie werk toegerus te wees, is belangrik. En dis waarom my vriend die laaste vers sê, maar wees jy in alles nuchter, lei verdrukking, doen die werk van die evangelis, vervul jou bediening. Ja, en dis nou by jou punt aan te sluit, hoekom is die theologiese skole nie oorlopend te vol van theologiese studenten? Ja, want is makkelijk nie is dan, my sussie praat altyd van 7de-daagse pastoor. Vat 'n 7 dae kort kursus in prediking
en dan word jy pastoor. Daardie wil ek nie aan 'n kerk afkraak of enigiets van dit nie. Maar die punt waarby ek wil uitkom is, is jy waar roeping, toegang is. Roeping gaan gepaard met toerusting. Verseker. Ek voel en ek kan as 'n geroepe Christen my geloof uitleef en getuig vir my. Maar as die Here my geroep het om ander toe te rus in hulle dienswerk vir Christus, het ek 'n spesifieke roeping waarvoor ek opgelei moet word. Nou moet ons ook eerlik wees wanneer ons met mekaar gesels oor roeping. Baie mense, baie mans voel geroep. En dan sluit hulle aan, hulle kom by hulle dominees, hulle gesels, hulle skryf in om toegerus te word by die AP Akademie na die eerste jaar. Dat sê nie meer daar, nie na die eerste jaar. Daar is studente wat op die derde jaar nie verder gaan nie. Dan moet hulle ook waarlik begin vra, hierdie toerusting, hierdie studie, is dit nie om jou bekwaam te maak nie? Want, kom ek stel dit so, jy moet sekere eienskappe besit, jy moet sekere verstandelike vermoë, jy moet my help as ek reg is of verkeerd is, en daarom kom hierdie akademie, kom die studie, en dit suiwer ook, die wat die vermoë het, om toegerus te word vir herders, ek sê nie, die persoon is nie, een getuie, of te sleg om die roeping word bevestig, want hier die innerroeping met die uiterlijke roeping. Deel daarvan, dis beslis daar. Die punt waarby ek wil uitkom vandag is om te kom en te kom sê, maar as jy geroep is, hoe weet ek dit? Wie word geroep? Hulle wat God lief het? Ja. Hulle wat Christus gesien het as hulle verlosser en saligmaker? As jy nie glo in Christus nie, kan jy nie die evangelie van Christus verkondig. God gaan jou gebruik, maar op 'n ander manier. Tweede punt is, dat die Here vir elkeen van ons sekere gawes gee. Ja. En daardie gawes moet gebruik word om sy koninkryk mee te dien. En daarmee, Jaak, dink ek het ek eindelijk die einde van dit bereik wat ek graag oor wil gesels. Ek wil vra, wil jy nie dit gaan vir my op Facebook ingaan? Dat ons net kyk of daar vrae is wat ons moet antwoord voordat ons groet. Terwyl Jaak daarna kyk, ek sien daar is 'n klompie mense, Roof Smit het ingeskakel, Elise Pretorius het ingeskakel, ek het net nou gesien, daar was een of een paar van die ander manne wat ook ingeskakel het. Het is lekker om die gesprek te kon hee, ek dink Jaak, dit was vir my lekker gewees om dit so te doen. In plaas van om 'n eensydige gesprek te hê, om 'n bietjie jou as senior student se insigte te kry en 'n bietjie met jou te gesels daaroor. Dit is vir my asof ons 'n beter gesprek het wat dit betref. Is daar net ja, presies. Ons sê baie groete aan Melanie, Salomi, oom Gideon, Susan, tannie Saars en oom Pieter, dis maar net groete en dank wat ons deurgegee word, nie vraag wat daar enigszins is nie. Ja, as daar nie vraag is nie, dan dink ek, ek het eintlik gesels oor wat ek graag wil gesels het, ek dink dis die belangrikste vir my van roeping. Ek is bly gewees vir jou insette, dit was vir my ook, dis altyd vir my lekker om met die theologiese studente te gesels oor roeping, maar ook oor ander theologiese sake. Ja. Want daar is altyd nuwe perspektief wat een mens ook kry, uister sluit uister sê. Dankie. En vriende voor mekaar. So ja. Ek wil vir jou baie dankie sê. En ek wil baie dankie sê vir allemaal wat ingeskakel het. Mag die Here met elke van ons wees en ons ook lei. Kom ons bid net saam om mee af te sluit. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons dankie vir die groot genade en die liefde. Ons dankie Here dat U in hierdie verwarde wêreld ook vir ons kerk gegee het. Om ons toe te rus en ons te lei en ons terug. Dankie Here vir hierdie geleentheid wat ons gehad het om te kom gesels oor die roeping en die toerusting wat daarmee saamgaan om ook U naam te kan heilig. Here God, ons wil bid dat U sal gee dat ons leraar sal versterk word in die geloof
sal versterk word in die krag om u naam te kan verheerlik. Maar Here, ons weet ook dat daar 'n groot nood is aan verkondigers van die evangelie. Nie net aan die leraars nie, maar aan mense wat sonder vrees die moed sal hê om op te staan en te sê, daar is die knig. Maar Here, daar die manne wat vrees het, daar die manne wat nog twyfel het en wat nie seker is oor hulle roeping nie. Vir hulle bid ons, Here, dat U dit in hulle harte sal opwerk en hulle sal versterk in die geloof om sonder vrees hierdie roeping te kan aangryp. Want wat 'n wonder is dit om in U diens te kan staan. Met al die uitdagings daarby saam, bly dit 'n wonder. Daarom vra ons, Here, dat U ook vir ons leraars sal stuur in ons kerk, waar daar soveel gemeentes is wat sonder herder en leraar is. Soveel lidmate is wat op ander maniere aangewees is om toegerus te word vir hulle dienswerk. Vra ons, Here, stuur arbeiders in U oes, sodat ons U kan verheerlik. Sodat ons kerkverband toegerus kan leef in hierdie verwarde wêreld waar ons is. Ons bid vir ons teologiese akademie, Here. Vir daardie instansie wat U vir ons as kerkverband gegee het om ons leraars op te voed. Dat hulle soveel meer kan doen as dit vandag, om ook ander studievelde vanuit 'n Christelike perspektief te kan onderrig. Daarvoor dank ons U ook. Ons vir ons teologiese opleiding. Dat U daar die hand sal gee. Dat ons dit sal kan doen. In U naam sal heilig. In Jesus Christus ons Here se naam vra ons dit. Amen. Baie dankie. Ek groet elkeen van u in die naam van ons Here. Mag u elkeen 'n geseënde dag verder hê. Tot sins. Groet u Here.